Reg, ek staan hier in die Ganga en hier achter my is 'n kerk, julle kan dit sien. Hierdie is Pastor Nyama. Hy is hier in die Ganga. Nou, die hele wereld hier om ons is alles net Islam. Die hele wereld hier om ons, daar is elke 500 meter is daar een moskee. Dit is crazy hierdie, en hierdie was die hoofroute gewees waar hulle die slawetryd gedoen het. Van hier af het hulle deurgegaan Kenya toe, en vandaar het hulle afgeship na Zanzibar toe. So, hy het nou vir my so 'n paar stories vertel hier van wat gebeur het. Hierdie is 'n hoop stene, jy kan sien hulle is besig om 'n gebou te bou hier. En baie dikwels dan kry hulle bloed van bokke en goeters, jy weet, hier bo op hierdie stene van witchcraft in hierdie area, wat teen hulle kom en wat hulle probeer uitkry in hierdie area uit. Die vervolging is wild. Hy noem hulle was net hier bo gewees, nou hier agter my, net daar bo, so 'n stuk grond, daar waar hy gebouwkie daar bo is. En een sonnig toe hulle in die kerk was, toe nou 'n klomp van hierdie manne gekom en met klippe, die ouens van Islam, en hierdie ouens net uitgejaag en gestenig en gegooi en net die plek afgebrand. En dis in Uganda, jy weet, jy hoor nie dikwels van hierdie goed nie. So dit is die wêreld waar ons hier is. Dis nie speel nie, hierdie ouens betaal 'n prys om die evangelie te preek hier. So ek wil net so 'n bietjie net vir julle gesê het hoe werk. Ek wil nie regtig hierdie ouens gesig op 'n video hê nie. Hierdie wêreld waar ons hier is bitter gevaarlik. So bid saam ons, die Here is goed en ons kan vir julle boodskap.